Goeiedag. Ek is Willem Skols. Ons boer met Brengisse hier in die Vryburg Louna area. Hier op Louna is het redelike gunstige omstandighede vir enige bees. Maar ons boer vooral in die bietjie verder op in die Noordkaap van Seilsrus en dieper Vostershoop area toe waar droogte en sovoorts een groot rol speel in jou boerdery. En ja, ons boer met Brengisse vir die volgende redes. Dit is absolute algehele geharde bees. Hulle moeders eigenskappe is verskriklik goed, goeie melk en vir die mark, vir die speenkalfmark, lever hulle verskriklike goeie kalvers. Op die 8de Julie 2022 gaan ons te Vryburg ons eerste produksie veiling hou, Skols Brengisse. En André Kok gaan die veiling aanbied. Daar gaan 20 Brengisse bulle wees en 10 stoetverse. En ook daar gaan ten minste so 80 vroulike kommersiële diere beskikbaar wees. Die bulle is getoets vir TB en BM. Hulle sal skoon getoets wees, alle vrugbaarheid en toetse sal beskikbaar wees. Die verse sal dragtig bevestig wees op die veiling. Ons is regtig trots op die diere en ons sien uit om julle daar te sien.